Goeiedag vrienden, dit is een voorreg om samen met jou te kan kuier. Mijn naam is Gerard, ek is hier by Doxadou Tuinroete. En hier by Doxadou Tuinroete en by ons Raslou Campus het ons hierdie week begin met een nieuwe preekreeks thema wat gaan oor Godse roeping vir elkeen van ons en die gaves wat hy vir elkeen van ons gegeet om die roeping uit te leef. En ons gesels dan in hierdie video bietjie verder oor samen met my kuier Alfredo. Hallo Alfredo. Goeiedag Gerard. Het is een voorrecht om samen jou te kijken. Ja, het is voor mij ook een voorrecht. En net om een klein beetje achtergrond te geven van wie die persoon is. Ja. Ik is Alfredo en ik is betrokken voor die muziek hier zo bij Doxadou Tuinroete. Ja. En dan doe ik ook vervulling en is betrokken bij die online materiaal. Ja. Gepraat van roepen, het is iets wat na mijn hart is. Het is iets wat heel te maar bekend is aan mij. Ja. Een topic wat heel te maar bekend is aan mij. Ik het groot geword in een huis in waar dit nogal een topic was. Mijn pa en mijn ma is bekeer en eeuwiglik betrokken in die kerken. Mijn pa is 2,5 jaar terug, as hy oorlede, en hy was die senior pastoor van die kerk waar ek was, sy lewe het gemaak dat ek roeping in 'n ander perspektief sien. Toe hy nou die pastoor word van die kerk, was hy nog voltyds in sy werking gewees. Ja. So hy het 'n voltydse werk gehad en dan was hy pastoor gewees. Ja. En dan skep het vir my 'n prentjie dat roeping gaan nie oor jy moet voltyds werk by die kerkie. Ja, ja. Of jy moet 'n personeel lid wees van 'n kerkie om roeping te verstaan nie. Ja. Wat vir my mooi was is toe ons nou by die begrafnis is en hulle gee sy werkgewers kans om te praat oor wie my pa was. Ja. Het hulle die volgende gesê dat dit wat hy in die kerken was, dat hy herder en dat hy type van pa figuur was hy by die werk ook gewees. Mense kon na hom toe gaan by die werk, mense kon by hom gaan sit, mense kon mens wees by hom, wanneer hy het sy roeping daar ook uitgeleef. So het skep vir my 'n prentjie en het vir my heel te maar opgegaan dat roeping is een ding wat jy nie net in die kerk kan doen nie, of nie net as voltydse persoon in die kerkie, maar jy kan het by die werk en ook in jou omgewing in doen. Alfredo, jy is bevoorreg om met so 'n story groot te geword het. Ek het bietjie anders groot geword. Ons het groot geword met daar's net party mense wat geroep is. En dis die mense wat voltyds in die bediening ingaan. Voltyds in die bediening is net die ouens wat pastore is of predikante is. En dis 'n ander persepsie. Eintlik, as ek daaroor dink, bietjie meer van 'n Ou Testament manier van dink. Want in die Ou Testament was het net sekere mense wat geroep was, wat gevul is met die Heilige Gees, gesalf is, en hulle het nou 'n bediening gehad en die res was maar toeskouers. So dis 'n bietjie meer van 'n Ou Testament manier van dink en Jesus het dit kom verander. Ja. Ek dink nou byvoorbeeld aan Jesus wat die disippels roep om hom te volg. Maar dan in Matteus 28 stuur hy hulle en hy sê, gaan maak julle disippels van al die nasies. So almal wat nou in Jesus glo uit elke nasie is 'n disipel en 'n disipel is iemand wat geroep is deur Jesus. So ons almal, elke een van ons is nou geroep. As jy in Jesus glo, is jy geroep. Ja, jy is geroep as jy in Jesus glo en dan gaan Jesus verder om te sê, aan my is gegee alle mag. So ons leef ons roeping uit 'n sekere perspektief uit, dat ons daai mag en daai krag het deur Jesus. Ja. Nou kan ons roeping tipe van voluit lewe in die koninkryk in. Ja. Ja, en wat jy nou sê, dink ek is baie treffend. Hy is eintlik die backing van die roeping. Is eintlik ons wat deel raak van sy roeping, sy werk.
Godse koninkryk. Aan my is gegee alle gesag. So dis hoekom roeping en gawes nie net iets is wat ons praat oor by die kerkie. Dis iets wat vir ons hele lewe geld, want dit is hoe Godse koninkryk kom. En dan denk ek, het ons eintlik allemaal dieselfde roeping. Ja, selfe roeping, ons is medewerkers in die koninkryk, saam met Jesus Christus. Ja. Dis die gawes wat verskil. Ja. Dis waar die verskil hê. En ons wil graag 'n bietjie prakties gesels. Okay, hoe ontdek ek my gawes? Hoe leef ek my gawes uit sodat ek hierdie roeping kan uitleef om deel te neem aan God se koninkryk wat alles nuut maak? En ek vir my sou ek sê is dit die beginpunt. Moenie die fokus op jouself sit nie. Skuif jou fokus van jouself af na die groter storie, die groter roeping waarvan jy deel word. Die storie van Jesus en God se koninkryk wat alles nuut maak. Sit die klem op hom en die groter storie. En ek dink dit kan 'n ou help, want dan is die fokus nie op myself. Ja. En ek dink 'n tweede ding, Gerard, as ons dit prakties wil doen is die volgende is ons kan leiding vra. Ja. Van die Here. Om ons te help in ons roeping. Ja. Ons moet ook ons harte oopmaak. Ja. Ek dink nou sommer aan 'n ding dat ons het tot Christus gekom. Ja. En sommige kere stak mense by daai. Ja. Jy is in Christus in. Ja. Maar daar is ook 'n anders ding. Christus is nou in jou in. Ja. En omdat hy in jou in is, kan jou roeping soveel waarde het. Of jy kan soveel waarde voeg tot hy, dat Christus is binnenkant in jou in. Ja. Ek dink aan 'n song wat gaan, waar die artist sê, the God that ordained you, is able to maintain you. Yeah. So jy kan vra vir leiding, as jy jou hart oopmaak, van die selfe Here wat jou geroep is, geroep het, is die een wat, wat is die Afrikaanse? Wat jou gaan onderhou? Ja, hy kan die ding, kan hy onderhou. Dis wat daai een versie in ek dink Tessalonisense 5 sê, hy wat julle geroep het, is getrou, hy sal het ook doen. So, ons kan staat maak op die Here se leiding. Hy gaan ons nou nie net roep en los nie. Hy gaan ons nou vir ons lei. En ek dink dis die ander ding wat ek so sê, as het kom by gawes, nog voor jy presies weet wat jou gawes is, hê 'n gewilligheid om jou gawes te vat en iets daarmee te doen. Dien mense. Jy moet bereid wees om nie net te weet nie, maar om te doen. Ja. Want dan gaan jy weet. Ja. As jy bereid is om te doen, dan gaan die Here jou lei. Hy gaan vir jou, maar daai gewilligheid om jou gawes oor te sit in aksie. Ja, en as jy bereid is om te doen, né? Jy laat toe dat die Here jou lei, jy is bereid om te doen. Ja. Moet jy ook bereid wees om te leer, want ek het nou al baie mense gesien, hulle is bereid om te doen. Ja. Maar as hulle moet leer, dan is 'n ander story. Ja. Dan val roeping en gawes en allerlei goedes val uit mekaar uit, want hulle is nie bereid om te leer. En mens moet mens oopmaak vir dit. Ja. My pa het al sê, op hierdie evangeliepad ga jy nog moet leer, Boeta. So jy leer elke dag. Ja. Jy word gelei, jy vra verleiding. Ja. Jy is bereidwillig om te doen. Ja. Maar jy moet ook bereid wees om te leer. Ja. En op daai punt, Alfredo, sal ek net wil noem, daar is baie verskillende gawe toetse en ek wil nou nie toets laat jou ook dink aan leer, maar ek is net bang, mense dink hulle kan dop. Is jy toets wat jy kan dop hê, want die Here het jou geroep, hy het vir jou gawes gegee. Maar daar is baie sulke goed, een van die gawe toetse wat ons graag gebruik is die three colors gift test, wat kom uit die three colors of ministry. En die three colors is basies net, dat daar drie maniere is wat God hom openbaar, as die Skepper, in Jesus en deur die Heilige Gees. En dan is daar gawes wat pas by daai openbaringe. En nou praat ons van drie kleure, die groen, die rooi, die blou. So hierdie
toets is tot jouw beskikking. Je kan het online doen. Dit kost R80. Ik denk ik is nou reg as ek sê R80. En so jy kan net vir ons laat weet jou campus, jy wil graag hierdie toets doen, en het kan great wees as allemaal in ons groep hierdie toets doen, of as jy dit al gedoen het, want dan kan ons volgende week lekker gesels oor ons gaves, en dit kan my en jou baie help. Ja, en gepraat van groep en gesels, vir my is belangrijk dat jy, een gesprek is net een gesprek, as daar nog een persoon by is. Ja. Ek wil nie aanmoedig om gebruik te maak van hy, want sommige kere is daar goed wat jy nie sien in jou selfie, wat iemand anders te sien in jou, en hy persoon kan type van jou aanmoedig om dit te ontwikkel. En dis waar we gaves gaan, ons wil hê dit moet geontwikkel word. So dis nog 'n punt, prakties daai insette. Om mense kans te gee. En dan 'n ander ding wat ek sal doen of wil noem is begin net met wat jy geniet en eksperimenteer. Moenie bang wees nie. Partykeer kry jy gevoel mense so bang hulle doen iets uit hulle self uit. Ja, kry net 'n like houding. Just do it. Dis die Here wat dit in jou gesit het. So waarvandaan moet dit nou kom as anders as uit jouself uit? Dis die Here wat daai gawes al gesit het. Begin met wat jy geniet, eksperimenteer en wees vreugdevol, ontspan. Geniet dit dat die Here jou geroep het en jou wil gebruik. Ja. So verder sal ons probeer opsom. Ja. Prakties, nommer 1, kyk na die groot storie. Haal die fokus van jouself af. Jy's geroep vir die groot storie, God se koninkryk. Ja. En as jy dan nou deel is van die groot storie, nommer 2, vra vir leiding en maak jou hart oop. Ja. Want jy is in 'n posisie om vir die Here leiding te vra. Ja. En dan gewilligheid om te dien, om te doen. As jy gewillig is, dan gaan jy weet ook, jy gaan gelei word. Ja, en as jy gewillig is, moenie net daar stop nie. Ja. Wees bereid om te leer. Ja. Want jy gaan nog altyd leer. Daar is altyd nuwe openbaring. Jy gaan altyd nuwe gawes ontdek. Ja. En gebruik die 3 gawe toets. As jy nog iets gedoen het, kontak jou campus, stuur vir ons 'n WhatsApp of hoe ook al, vra jou groep fasiliteerder, gebruik daai 3 gawe toets. En dan die 4de ene was nou... Ons is al verby 4. Ons by leer, 5. Genade gawe, 5, ons praat van die nommer 5. Oor die 5 is die gesprekke. Jep. Kry insette, en dan die 6de ene, experimenteer. Daar is hy, ons het sommer nou meer punte oor. Vrienden, ons hoop julle het 'n baie lekker gesprek verder, ons het ook vrae gestuur wat julle sommer kan gebruik nou as 'n klein groep om lekker verder te gesels, en maak dit 'n vreugdevolle ding. Die Here het ons geroep, hy is koning en hy gebruik ons, en dis deel van sy vreugde om sy roeping en sy werk met jou te deel. Die Here seën vir julle in julle gesprek. Ja. Okay. Is hy kwaad, hè?